Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkings op hierdie prachtige maandagoggend. Lekker bewolk en koel hier so by ons. Ons gaan voort uit ons oordenkings uit 2 Timoteus uit. Ons is hoofstuk 1 vers 13. Neem die woorde wat jy van my gehoor het as voorbeeld van gesonde verkondiging en volg dit na in die geloof en liefde wat ons in Christus Jesus het. Lees dit ook in die 2020 vertaling. Hou as voorbeeld van die suiwer leer, vas aan dit wat jy van my gehoor het. Doen dit in die geloof en liefde wat in Christus Jesus is. Vriende, ek kry baie keer daarmee te doen, dat mense dink dat dit wat ons glo, en daarmee bedoel die inhoud van ons geloof, dat dit nie so belangrik is nie. Dat ons maar net moet glo, en solank ons net in die liefde vashou aan Jesus, en solank ons net geloof leef, is dit ok. En dit is baie belangrik, dit is rarig belangrik, dat alles gaan oor ons geloof en liefde in die Here Jesus Christus. Maar reg deur die Bybel, en vir al hier in Timoteus, kom ons achter hoe belangrik dit ook is, oor wat ek geloof. Is dit die suiwer leer? Maak seker, doen moeite met Godse woord. Doen moeite dat dit die suiwer leer is. Die 83 vertaling het ek vertaal met gesonde verkondiging. Want dit is wat gesond is vir jou geestelike lewe. Maak seker dat ek en jy regtig by 'n Bybelse leer bly. Amen. Vriende, kom ons bid ook saam. Here, ek gee myself as 'n geskenk aan U. Kom ons maak hierdie ruiling. Hier is my lewe, volledig in U hande. Sal U dan nou in ruil my lelikheid met U skoonheid oordek en my wederstrewigheid met U liefde tem. Blus die vlam van valse passie in my. Leer my dat ek nie met intense emosie op U liefde hoef te reageer nie. Daarom staan ek hier, sonder emosionele klere, nakend voor U liefde. Amen. Vriende, baie dankie. Mag 'n pragtige en 'n mooi dag hê. Totsiens.